Hoekom ons ongelukkig weer daai slegte ou wat vir ons die teeninligting bring? Die Satan, die vyand van God. En hy kom verklaar sekere dinge aan ons en nou moet ons besluit wat ons gaan glo. Gaan ons hom glo? Hy sê en hy leer mense so, dan sê hy daar was 'n toevallige ontploffing van energie wat die planete veroorsaak het. Nou het ons al reeds gekyk, energie, waar kom dit vandaan? Net die energie vir die aarde, waar gaan dit vandaan kom? En as jy die son bysit, en as jy ons sterrestelsel bysit, en as jy die heelal bysit, waar kom daai energie vandaan? Energie kan nie geskep of vernietig word nie. Energie kan nie toevallig ontstaan nie. Wetenskap bewys dit verkeerd. So wetenskap kan nie bewys dat hierdie ding gebeur het nie, want dit is 'n teenstelling van die wetenskap. Daaruit toevallig 'n sel ontstaan wat toevallig begin lewe het en toevallig lang genoeg gelewe het om te kan vorder tot 'n wese wat kon voortplant en alle lewe daaruit veroorsaak het. Dit is 'n groot toeval. Goed, so toevallig was die eerste ontploffing, hulle gaan bereken die kans dat dit kon gebeur is soveel van 'n triljoenste hierdie Big Bang. Maar dit was nie die eerste toevalligheid. Die tweede toevalligheid was dat op die aarde het daar 'n sel ontstaan. Van niks af nie. Poks, daar is hy. Toevallig. Dis die tweede toevalligheid. En die derde toevalligheid is hy begin lewe. Nou as jy nou wonder waar die energie vandaan gekom het, is dit nou 'n groot vraag. Maar waar die lewe vandaan gekom van daai sel? Nou stel jy nou die preentjie voor. Onthou daar is tyd. Daar is 'n oorlosie. Hier ontstaan hierdie selletjie. Klonk. En hy begin lewe. Hoe lank gaan hy lewe voor hy gaan doodgaan? Fisies. Sekondes. Want die son hom doodgebrand, of die wind het hom droog gemaak, of wat ook al. Maar toevallig het hy in dele opgebreek, en toevallig het hy groter geword, en toevallig het hy 'n wese geword. In een dag. Want hy het nie miljoene jare vir daai sel om te vorm nie. Hy gaan doodgaan, gou-gou. Hy moes dadelik ontwikkel, en hy moes dadelik voortplant. Met wie weet ek nie. Maar hy het, sê hulle. Die weerstoestande was toevallig precies gunstig, sodat hierdie wese kon bly voortbestaan. So, toevallig was die son die regte afstand van die aarde af, en toevallig dit, en toevallig dat, en toevallig so en so, en hierdie ding voortgegaan. Species het ontstaan, omdat wesens aangepas het, by hulle omstandighede. Ok, dit is nou wat hulle sê, hoe dit gebeur het. Nou is daar 'n magdom van vrae rondom dit. As almal dieselfde omstandighede op die aarde gehad het, hoekom het almal nie dieselfde ontwikkel nie? Hoekom het party so ontwikkel en party so ontwikkel? En waar ons nou trek, het ons die eindproduk van wat ontwikkel het en die beginproduk in sommige gevalle, soos ons kom van 'n bobbejaan af. Nou het jy nog 'n bobbejaan daar en jy het ons hierdie kant, maar die ouens tussenin is weg. Niemand weet het van hulle geword nie. En dan moet miljoene van hulle wees. En as jy nog verder wil gaan, ons almal kom van visse af. En visse het ontwikkel tot kwane en nakkedisse, reptiele. Amfibie. Hulle het ontwikkel tot al hierdie reptiele en die reptiele het ontwikkel tot ons toe. Maar waarom het die visse in die see gebly? Het hulle nie 'n behoefte gehad om soos die ander uit te kom nie? Sien, daar's 'n vraag. Hierdie ding word biologies aangebied, wetenskaplik aangebied, maar as jy wetenskaplik oor dit gaan dink, dan sal soveel vrae. En dan sê hulle altyd met tyd. Net, daar's net baie tyd nodig gewees toe dit gebeur. Maar wetenskap bly presies dieselfde. Daar's baie wetenskaplike vrae. Soos byvoorbeeld die ontwikkeling van 'n oog. Die evolusieteorie sê, dis net 'n behoefte wat ontstaan het by, ek kan nie sê diere, by hierdie wesens, wat veroorsaak het dat hierdie ding ontwikkel. Nou wat een van hierdie blinde wesens het ooit geweet dat hy kan sien, sodat hy die behoefte kan ontwikkel om te kan sien, sodat hy oog kan ontwikkel. Verstaan? Dis nie moontlik nie. Want as jy blind is, en almal is blind, en niemand weet van sien nie, waar gaan jy die behoefte kan om te sien? En nou kry jy die behoefte, maar jy lewe net 20 jaar dan jy dood. Nou hoe gaan die volgende ouens na jou ook die behoefte hê om 'n oog te ontwikkel? Dit gaan nie gebeur nie. So dis 'n leuen. Dis teeninligting van die Satan wat lieg is. En wat doen ons? Ons glo dit. Wat is in ons skoolhandboeke? Evolusie. Wat sê hulle van die skepping? Nee, dit het nie regtig so gebeur nie. So hierdie inligting wat die teenstander gebring het, is die een wat ons glo. Ons gaan evalueer dit nie, ons glo dit net. Goed, kom ons kyk wat sê Romeine 1:20. Want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af
in sy werke verstaan en duidelik gesien word. Ons kan God sien in sy skepping, dis wat hier staan. Naamlik sy ewige krag en sy goddelikheid, sodat hulle geen verontskuldiging het nie. Hierdie mense wat sê daar is nie 'n God nie, het geen verontskuldiging nie. Gaan kyk net na die skepping. Dis onmoontlik om te sê daar is nie God nie. Vers 21. Omdat hulle, alhoewel hulle God geken het, hom nie as God verheerlik of gedank het nie, maar hulle het dwaas geword in hulle onderlegginge. En hulle onverstandige hart is verduister. Dus die skrif ook sê, as die lig in jou duisternis geword het, hoe duister is dit nie? Vers 22. Terwyl hulle voorgee dat hulle wys is, dat is nie een van die ouens wat nie professor voor sy naam skryf nie. Hulle is wys. Terwyl hulle voorgee dat hulle wys is, het hulle dwaas geword. En die heerlikheid van die onverganklike God verander in die gelykvormigheid van die beeld van 'n verganklike mens en van voëls en viervoetige en kruipende diere. So die skepper het gelyk geword aan die mens. Hy is net een van ons. En hierdie skepping het van self ontstaan. Dis wat hierdie mense sê. Hierdie is geskryf in Romeine, 2000 jaar terug, lang voor Darwin sy teorie uitgedink het. Het die gees ons reeds gewaarsku, hierdie dinge gaan gebeur. Hulle gaan die skepper ontken, en dan, hulle seker daai tyd gewonder, hoe is dit moontlik om die skepper te ontken, as jy in die skepping kyk? Dit is so een magtige skepping, en ons gaan elke dag dieper in dit in, ons kom achter hoe werk die binnenkant van 'n sel, ons kyk na die ruimte, en ons sien net ongelooflike goed, ons sien 'n kind gebore word, en ons sien, hoe kan dit van self gebeur? En dan kry die duivel het reg om ons gedagte so te besoedel, dat ons het omdraai, en sê, dit is al sy toevalligheid. En ons ontken die skepper.